Goeie môre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smeltkruis en ons is by les 11. Les 11 is die Smeltkruis as wagkamer. En dan ons les vir vandag, Woensdag 7 September, gaan ons kyk na Elia, oorhaastig en opvlug sonder God. Ons GTX vir hierdie week is in Galasiërs 5 vers 22. Dit lees Die vrug van die gees is geduld. Galasiërs 5:22. Die vrug van die gees is geduld. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagmeris. vir u beskerming, vir hierdie nuwe dag. Dankie, Hemelse Here, dat ons ook tyd kan stil raak en hierdie lesie saam kan bespreek. Help ons, Here, asseblief dat ons geduldig sal wag en nie oorartig sal wees nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimklopkie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is hierdie week by ag ons is vandag by Woensdag 7 September. Elia oorhastig en opvlug sonder God. Nou Elia het hierdie baie groot oorwinning behaal by die Berg Karmel, deels daarvan in 1 Konings hoofstuk 18 waar um, hy al die uh, Baalse profete uitgedaag het. Hulle moes 'n offer bou, die offer wat hulle gebou het, moes hulle um vir hulle gode gevra het, vir Baal gevra het om dit aan die brand te steek. Uh, maar niks het gebeur nie en toe het Elias sy offer gebou en hy het water daaroor uit laat val uh, uh, laat uitgooi en hy het gebid en vuur uit die hemel het gekom en het dit die klip en die water en die stof en alles uh verbrand en uh, daar sien ons dat die hele volk dit erken dat daar net een God is die lewende God en al die valse profete is omgebring 'n baie groot oorwinning Um, hy het ook op dieselfde dag het hy gebid en dit weer gereën na 3 1/2 jaar. So ons sal dink dat Elia se geloof hier van kragtog krag gegaan het. Maar hy ontvang onverwags se nuus en dit heeloor geskellig gebeur. Ons lees daarvan in 1 Konings 19 vers 1 tot 9. En Agab het aan Isabell meegedeel alles wat Elia gedoen het. Ja, alles. Hoe hy al die profete met die swaard gedood het. Daarostel Isabel 'n boodskap aan haar Eliam te sê: "Mag die gode so doen en so daaraan toe doen, sekerlik sal ek môre sulke tyd jou siel maak soos die siel van, die van hulle." Toe hy dit sien, het hy om klaar gemaak en terwyl hy van sy lewe weggegaan, en toe hy in Barseba in Judea aangekom het, het hy sy dienaar daar laat agterbly. Maar self het hy 'n dag reis ver die woestyn in gegaan en daar onder 'n besembos gaan sit hy geweers hy mag sterwe en hy sê dis genoeg neem nou my siel weg Here want ek is nie beter as my vaders nie Daarop gaan lê en raak hy onder, um, onder besembos aan die slaap en kyk daar raak 'n engel hom aan en sê vir hom staan op eet Toe hy opkyk was daar aan sy kop aan net 'n broodkoek op warm klippe gebak en 'n kruik water en hy het geëet en gedrink en weer gaan lê En die engel van die Here het weer vir die tweede maal gekom en hom aangeraak en gesê staan op eet anders is die patsvoet te veel. En hy het opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die Here voetstel 40 dae hierdie krag van die voetstel 40 dae en 40 nagte lank geloop tot by die berg van God Horeb en hy het daar in 'n spilon gegaan en die nag daar oor gebly en kyk die woord van die Here het op hom gekom en vir hom gesê wat maak jy hier Elia Nou, ons sien hy bevind onsself op die verkeerde plek wat God vra van, wat maak jy hier? Nou nadat die Here op so 'n kragtige wyse op Karmel ingegryp het, moes Elia eintlik mos maar oorgeloop het van die geloof en vertroue. Maar hy slaam egter op die vlug. Watter les kan ons uit Elia se so swak voorbeeld hier leer? Wel, dit gebeur so maklik. Wanneer 'n mens oorhasstig is, kan ons vreeslik maklik op op die verkeerde plek baland. Dan Elias se geval was dit as gevolg van vrees. Soveel so dat so, hy selfs so moedeloos was dat hy sy geboortedag verwens het. Daar's ook ander voorbeelde in die Bybel wat ons vind van mense wat oorhaastig opgetree het. Eh uh, Genesis 16 praat van Abraham en Sara. Waar Sara vir hom liewer gewag het dat die Here sy belofte sal na kom toe gesê het Sara sal 'n seënbaar nie dat deur eh uh, uh, Abraham gaan uh, die wêreld geseën word nie deur sy nageslag nie. En sy gee haar Egiptiese slaaf van Hagar en ons weet wat die uiteinde daarvan is. Helaat nie geloof in die Here gehad daar nie. Numeri 20 lees ons van Moses aan Aaron waar Moses wonderstel was die tweede maal tot die water hierdeur op toe gekom het. met die, die rots moes gepraat het maar hy het die rots geslaan en dit om twee keer geslaan. En ons lees jy uiteinde in numerry 20 vers 12. Toe sê die Here vir Moses en Aaron: Omdat julle my nie geglo het om my voor die oë van die kinders van Israel te heilig nie, daarom sal julle hierdie vergadering nie in die land inbring wat ek aan julle gegee het nie. Ons lees ook in rigters 14 van Samson wat hierdie spesifieke dogter van die Filistyne in Timna wou gehad het en hy wou niks hoor nie. Hy wou hierdie dogter gehad het en dit het natuurlik groot elende veroorsaak. En um Matteus 20 vers 20 lees ons hiersoof van eh uh, Johannes en Jakobus wat sy moeder na hierso toe kom en sê um uh, laat hierdie twee seuns vir my in die koninkryk mag sit een aan die regter en een aan die linkerkant. En Jesus sê vir haar ek jy weet nie wat jy vra nie. Um die wieker wat ek gaan doen, kan jy dit drink? En dan Lukas 9 vers 52 tot 56. Is dit weer Johannes en Jakobus hierop. So. En uh die Samaritane wil Jesus nie ontvang nie. Hulle is baie ongelukkig en hulle sê: "Wil u hê ons moet sê dat vuur van die hemel af moet neerdal en hulle verteer, soos Elia ook gedoen het?" Maar die Here sê: "Faim, julle weet nie van wat so daanige gees julle is nie. Die Here sê ons nie van die duivel af." Handelinge 9 vers 1 lees ons van Saulus wat gedink het hy doen die regte ding, hy het gedink het, hy doen dit vir die Here en hy die disippels van die Here laat doodmaak uit hulle vervolg. En so sien ons dat dinge soos ambisie, woede, passie, gebrek aan geloof en selfs geesdrewe vir die Here kan maak dat 'n mens te haastig optree en dan die geestelike pad byste raak en niemand is ten hierdie gevaar bestand nie. Maar hoe voorkom 'n mens dit? Die geheim is om 'n diepgaande vertroue in die goedheid en genade van die Here aan te kweek. Ons weet immers dat die Here ons liefhet en net die beste vir ons wil hê. Hierdie diepgaande vertroue kom egter nie van self nie. Hoewel geloof 'n genadegawe is, is dit wel asbaar 'n gawe wat aangekweek, gekoester en nougeset beskerm moet word. Ek wil graag afsluit met hierdie pragtige psalm. Psalm 121 is net agt verse. Ek dees. Ek sklaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie, hy jou bewaker kan nie slymer nie. Kyk, die bewaker van Israel slymer of slaap nie. Die Here is jou bewaker. Die Here is jou skade wie aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek, nie, die maan ook nie by nag nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil. Jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar van nou af tot in ewigheid. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons die vertroue kan hê, hee, Here, dat U is in beheer. Dankie, Hemelse Here, dat ons Ek kan bid vir geduld. Dat ons U kan bid vir geloof en dat U dit vir ons sal gee. Help hier alseblief dat ons sal vashou aan daardie hoop wat U vir ons gee. Dat ons nie oorhaastig sal optree nie, maar sal wag op U, want Here, U weet wat môre gebeur. U weet die beste. Dankie, mos Here, vir vandag en dankie vir elke dag se les en mag elkeen van ons asseblief vandag U woord uitdra ie liefde aidra mag ons nie oor ons nog optree nie. Wees met elkeen van ons asseblief. In die naam van Jesus se naam. Amen. Totsag baie dankie dat u saam met ons ingeskakel het. So vandag se lees mag die Here elkeen van julle ryklik seën tot ons weer mekaar kom. God se ryke seën.